net vir julle sê, daar's baie goeie nuus as jy dit nog nie gehoor het nie. Ons kan van volgende week af kan ons 250 mense hanteer. Ons gaan so om en by 200 kan hanteer, want hierdie gebou kan net so 400 vat. Maar jy hoef nie meer te boek nie, want ons weet dat ons dienste nie dadelik so gaan spring na daai getalle toe nie. Daar's nog bietjie mense wat bietjie bekommerd is. So jy hoef glad nie meer te boek nie, jy kan net hier aankom en jy kan maar net instap. Ons gaan nog steeds so bietjie spuit. Jou hande bedoel ek, en dan jou koorsvat, en seker maak jy is nou net nie verkoue as jy aankom nie, maar die res lyk my of ons stadig na normaal toe beweeg. Ons is nog so 'n bietjie versigtig, maar ons vertrou ook die Here dat hierdie ding nou spoedig sal uitdroog in hierdie hitte wat kom. Nee, amen. Kom aan man, ja, amen. Amen. Laas week het ons, of soos jy weet, is ons besig met 'n reeks wat ons noem Rein. So ons beleef dat ons in 'n seisoen ingaan waar obviously dit buitekant gaan reën en wind waai, maar waar die Here die nuwe reën gaan stuur, 'n vars vloed van goedheid en guns wat ons gaan tref, maar met dieselfde is dit die gedagte van dat God sê ons moet anders heers daaroor. We have to reign differently. Ons moet anders dink oor wat God vir ons stuur. So, ons vergelyk dit ook met iemand wat dalk sy besigheid verloor het en dit dan weer opbou en dit weer vestig, dan doen hy besigheid heeltemal op 'n ander manier. Hy dink anders oor geld, hy dink anders oor sy kliënte, hy dink anders. En dit is amper asof die Here sê, daar was 'n 5-6 maande van terugtrek en so bietjie onder die water ingaan en net so bietjie amper 'n droogte beleef. En nou kom die nuwe vloed en die Here sê, nou wil ek hê ons as kinders van God moet so klein bietjie anders te dink oor dit. Dit is laasweek met jou gesels oor jou tank. Wat gaan oor dat God vir jou alles gegee het, alles wat jy nodig het. En wanneer ons praat oor die seëninge van die Here en hierdie tank wat hier agter my staan, as dit eintlik maar ons capacity is wat God vir ons gee, het dit niks te doen met fisiese goed wat jy het nie, niks te doen met jou huis en jou kar en al jou fisiese goed nie. Dit het alles te doen met God se kapasiteit wat binne in ons lewens gevestig is. En dat God vir ons identiteit kom herstel het, hy het ons sondes kom wegvat, hy het ons die capability gegee om oor sonde te kan heers. Hy het 'n klomp goed gedoen vir ons. En hierdie jou tank van ons is vol, en die Here wil hê ons as kinders van die Here moet hierdie jou tank gaan deel met mense. Dit wat hy vir ons binne in ons gesit het, moet ons gaan uitdra na die buite toe. En ek het met jou 'n skrif gedeel laas week, wat ek net jou weer wil so klein bietjie herinner. En dis die gedagte van Romeine 8 vers 19, dis nie tot 28 nie, maar in elk geval, hy sê, the entire universe is standing on tiptoe, yearning to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. Daar is 'n wêreld wat na ons kyk, daar is 'n Suid-Afrika wat na ons kyk, daar's verlore mense wat na ons kyk en sê, waar is hierdie God se kinders? Hierdie amazing God se kinders, wat vol van God se glorie is, vol van God se kapasiteit is. Waar is hierdie kinders van die Here? En dis wat die Here kom sê, en hy sê ons het hierdie jou tank gekry, en ons het nodig om te besef, dat ons die antwoord dra van baie goed, wat mense daar buite mee stoei. En ons het hierdie amazing capacity, om te sê, ons het die kapasiteit van Christus om uit te dra soontoe. Maar terwyl ons so bietjie met dit werk, het ons gevoel dat daar is tog soms mense wat op 'n plek kom wat die volgende beleef. Amper, daar's 'n deksel op ons lewens, daar's iemand wat ons wil toemaak en iets op ons sit en ons voel ons beleef 'n droogte, ons voel ons beleef 'n seisoen waar ons voel, maar hier's nie lewe nie. Dit voel amper asof iets gestop is. Dit voel as ons praat van God se kapasiteit, dan voel ons, maar weet jy wat, ek kan net nie deurkom nie. Ek kan net nie doen wat die Here vir my sê nie. Ek voel of ek net nie lekker kan bid nie. Dit voel of ek net nie op 'n plek is waar ek vir mense kan bid wat siek is, of my gawes uitleef nie. Dit voel amper asof ek 'n baie droë seisoen beleef, en dan manifesteer dit ook in die fisiese op die einde van die dag, en ek kan nie beleef dat daar seën op my lewe is nie. Dit voel so asof ek eintlik maar bietjie op 'n Job se stoep sit en sê, maar hey Job, Opel, ek en jy dra dieselfde belangstellings op die oomblik van niks werk nie, niks loop vir ons goed uit nie. En ons voel dan daar soms
sulke goed gebeur met ons. Ek weet, baie keer in my lewe, dan beleef ek ook, ja, weet ek verstaan nou nie lekker nie. Voel of iemand 'n deksel op my bediening gesit het, of voel of iemand 'n deksel op my verhoudings gesit het met my vrou of my kinders, of finansiëel, dan voel ek allemaal, wat gaan nou aan? En jy weet, jy beleef net hierdie droogte. Ek weet, het lyk amper asof ek alleen is wat daar deurgaan. So ek gaan maar van myself preek vandag. Dis wat ek actually elke Sondag doen. Jy weet, dit is so asof iemand dit beleef. Ek weet nie of jy al gehoor het, mans, veral seker maar die dames ook, maar as 'n man wil weet hoe voel geboortepyne van 'n vrou, dan sê hulle vir jou, kry vir jou 'n klomp nierstene. Hulle sê blykbaar dis verskriklik seer. Dit is een van die seerste goed wat jy kan beleef, is 'n niersteentjie. Ek weet nie wie van julle het al 'n niersteen gehad. 2 jong manne daar. Dis bietjie weird, maar hulle sê bier is baie goed, min bier is goed, dit breek dit af. Nee, ek speel. Een van my vriende het 'n 4x4 cm niersteen gehad. 4x4, dit is so rarig. Dit is sy nier totaal en al was actually 'n steen gewees. En hulle moes dit uithaal en ek meen daai ou het gekrul van die pyn en hulle moes weer 3-4 operasies doen en dan breek hulle hom in stukkies. Hulle kon hom nie heel uithaal nie. Dan gaan hulle weer in en dan maak hulle hom weer oop en dan maak hulle die nier weer oop en dan haal hulle nog 'n bietjie uit en nog 'n bietjie en op die einde van die dag moes hy die res nou obviously op 'n ander manier uitkry. En hulle sê dis verskriklik seer, maar daar's iets wat sy pypie verstop het. Dit wil net nie werk nie. En die pyn wat daarmee gepaard gaan, die feit dat ek voel maar ek wil aangaan met my lewe en die goed moet vloei en jy weet, dis nou 'n kreatiewe manier om dit te verduidelik dat jy dit onthou. Maar die pyn is so erg, ek voel daar sit hierdie weerstand en ek verstaan nie altyd wat dit is nie. En ek wil vir jou sê dat God het vir ons alles gegee wat ons nodig het, alles. En God gaan dit nooit wegvat nie. Die Here sê in sy woord, as ek vir jou iets gee, vat ek dit nooit weg nie. In sy woord, né? Derek? Ja. Vra vir Derek, hy ken sy woord baie goed. Beter as 3 van ons. Luister. God sê as ek vir jou iets gee, vat ek dit nie terug nie. En die Here sê ek het vir julle iets op Christus se kruisdood gegee. Ek het vir jou iets kom doen. Toe Jesus gekruisig is en Jesus sê it is done, it is finished, dis volbring, dis klaar. Is daar 'n stuk gebeurtenis wat met jou en my gebeur het, met ons gebeur het, wat vir ons die kapasiteit gegee het, wat amazing is dieselfde kapasiteit sê die woord as wat Christus gehad het. Hierdie jou tank is vol God se energie, vol van God se vermoëns in ons lewens. Maar nog steeds kom ons as kinders van die Here en ons voel soms, maar ek kan net nie, dit voel vir my, dit werk nie, jy weet, dit is net nie aan nie. Ek wil vir jou sê, die heel eerste ding wat jy op aarde is 'n geestelike wese. Jy's nie 'n fisiese of 'n psigiese wese nie, jy's 'n geestelike wese. Jy's na God se beeld geskep en God se gelykenis geskep. Jy het die kapasiteit en die beeld van God wat jy dra. Hoekom is dit dat as ons na die kinders van die Here kyk, dan is dit soms 'n platoniese houding wat hulle het? Dis 'n nuwe woord wat ek nou opgemaak het. 'n pleb is iemand wat voel maar, niks weet nie. Ja, die gaan het, ja. Here is goed. Hy is op die agtervoet, die Here is goed. So, ek kan dit nie streef, ek kan dit nie heers nie, ek kan dit nie, Jesus sê, ek maak die mens aan my beeld, my gelykenis gaan heers, gaan leef op aarde, enjoy the life, en geniet dit, en dan vra jy vir mense, is Christen, as almal daar, ek is 'n Christen, en as jy weer hoor, dan praat hulle net 'n klomp nonsens. Hans, daai ding so leeg, maar jou tank so leeg. Dan vra ek, hoekom is dit? En ek is ook soms daar, ek haal nie net iemand uit nie, maar God sê, daar's meer omtrent ons, as wat ons kan dink of droom oor. Maar wat stop dit? Wat keer dit? Wat is hierdie stene wat maak dat ons soms voel ek kan net nie deurbraak kry nie. Weet jy wat interessant dat wanneer ons as kinders van die Here tot bekering kom, dan verstaan ons nie altyd daai oomblik van bekering nie. Daai oomblik van bekering waar ek en jy besef op hoe ook al manier, waar ek en jy besef Christus is die een wat vir my gesterf het. Hy het nie net vir my sondes, Jesus het nie net gekom om net vir ons sondes te sterf nie. Dis een van die goed.
Maar die oomblik toe ek daar kniel, toe gebeur daar iets met my, en daai gebeurtenis, ouens, is dieselfde wat gebeur toe Christus gebore is hier op aarde, toe Christus gedoop was, toe Christus gekruisig is, was jy vereenselwig met wie Christus is. Daar's 'n wedergeboorte wat plaasvind. Daar is 'n erkenning dat ek saam met Christus gekruisig is en alles wat Christus bereik het op die kruis, het ek in die oomblik bereik toe ek waarlik tot bekering kom. Bekering is nie 'n joke nie. Jy sien, daar's mense wat dink dat die genade van die Here is 'n ou sagte dingetjie. Hou moenie worry nie, daar's genade oor jou. Hou aan met jou sondes en hou aan met die doen en nou en dan sê net vir liewe Jesus, jy's jammer en daar sal genade oor jou lewe wees. En weet jy wat? Dis 10-1 so. Maar jy mis die punt. Ons mis die punt wanneer ons op 'n plek kom waar ons beleef dat ons maar net kan aanhou met sondes aan die een kant en die ander kant kan ons dink maar ek wil die Here net so nou en dan beleef. Net nou en dan om dien. Net maar nou en dan my Bybeltjie lees. Ek wil vir jou sê, een van die grootste stoppers van dit wat God alreeds vir ons gegee het, dit wat die pyp blok, is sonde. Dis sonde, dis waar ek moetswillig sonde doen, en ek sê, ek's besig met sonde, maar dan verwag ek moet hierdie geestelike kapasiteit hê, en ek verwag dat die seën van die Here oor my moet neerdal, en wanneer daar moeilikheid kom, dan blameer ek Here, waar is jy al die pad? Jy is dan hierdie groot God, en hoekom is jy nie betrokke? Hoekom help jy? Hoekom het jy dit nie gekeer nie? Maar dan staan hy daar, dan dink hy, ek het, maar jy is die piesang. Jy is die piesang wat met jou een voet in die wêreld staan en die ander voet in die kerk, en jy is lou, en die Here sê, as jy lou is, gaan ek jou eerder uitspoeg, uitbraak. Hoekom? Want ek wil juist nie, jy moet op 'n plek kom waar jy dink, dis God wat jou straf nie. Sonde keer dat jy nie kan vloei soos wat jy moet nie. Hoekom is dit so? Want jy sien, sonde is nie net, ek doen ietsie verkeerd en God is nou kwaad nie. Dis nie waar dit gaan nie. Sonde het 'n gevolg aan hom wat ons al baie keer oor gepraat het, maar ek dink nie mense verstaan altyd die effek van dit nie. Wanneer ek sonde doen, dan kom daar 'n skuld oor my lewe en 'n skaamte en 'n seer wat gepaard gaan met dit. En dit weerhou my om te dink wanneer ek voor God staan en ek sê, of die Here sê vir my, gaan bid vir jou, en dan sê ek kan nie. Ek is te skaam en ek voel te skuldig, want weet jy wat, ek het hierdie sonde in my lewe, so moenie deur my werk nie, moenie laat die jou tank deur my gebeur nie, moenie laat die water deur my pyp vloei nie. Hoekom? Want ek is 'n sondaar en ek is useless. Want die duiwel kry dit reg om die Christen te isoleer, soos wat hy Adam en Eva geïsoleer het. Adam en Eva het saam met God geloop, hulle het hierdie capacity gehad, om saam met God tyd te spandeer, en saam met hom te loop in die tuin, en om die leeu te vryf, en sê, hoe was jou oggend? Was die groente lekker wat jy geëet het? Of ek weet nie of hy 'n bok geëet het daai tyd nie. Nee, los die bokkie. Nie nou nie, hoor, eers as jy baie honger is. Hulle het geloop. Wat gebeur toe Eva sonde doen? Haar oë gaan oop. Wat gebeur toe Adam sonde doen? Daar kom 'n skeiding tussen die mens en God. Wat gebeur met hulle? Hulle skei hulle self van die grootste inspraak op aarde wat hulle kon gehad het, en hulle gaan kruip weg. Hoekom? Want hulle voel skuldig. Hulle breek weg van die grootste inspraak, die grootste autoriteit wat in hulle lewens kon gehad het, gaan breek hulle weg omdat hulle sonde gedoen het, en hulle gaan kruip weg want hulle skaam daaroor. Hulle voel skuldig. En God sê, ek wil soveel goed deur jou lewe doen. En ek het dit alles al gedoen, maar jy stop dit, nie ek nie. Jy stop dit. Jy keer dit, jy blokkeer dit, om ook te doen sonde, saam met die feit dat jy saam met Christus se pad moet loop, en saam met hom wandel. En daar's baie skrifte in die Bybel, wat ek vir jou kan quoteer rondom dit, maar kyk gou na die ene, en dis in the Passion Translation. Do the riches of his extraordinary kindness make you take him for granted
and despise him. Nee, dit doen nie. Dit doen nie. Haven't you experienced how kind and understanding he has been to you? Don't mistake his tolerance for acceptance. Do you realize that all the wealth of his extravagant kindness is meant to melt your heart and lead you into repentance? Wat die Here hier kom sê is jy het nodig om te verstaan dat as ek en jy as kinders van die Here en ons weet nie hoe ons dit moet sê nie en ons vertrou regtig dat die Heilige Gees dit aan jou sal openbaar. As ek eers tot bekering gekom het, het ek 'n kind van God geword. Ek is nie meer 'n sondaar nie. Ek kan nie ooit weer 'n sondaar wees nie. Dis 'n identiteitsstelling. Met ander woorde, God gaan nie jou eers wegjaag en sê ek wil niks met jou te doen hê nie. Jy is 'n kind van God wat sonde doen en jy het nodig om die sonde te bely, maar sondebelydenis is nie net jammer ek het nou dit gedoen, jammer ek het nou daai ou vervloek of ek het my skoonma nou weer sleg gesê of iets soos dit nie. Jammer Here, ek het dit gedoen en ek besef vandag dis nie wie ek is nie. Dit wat U vir my gegee het op die kruis is wie ek is. Ek dra U identiteit, ek dra die vrug van die Gees, ek is geduldig, ek is sagmoedig. En ons almal maak so 'n fout ergens in ons lewens en God sê, moenie dat jy verward raak op die einde van die dag, om te sê, wanneer ek as kind van God sonde doen, nou is ek 'n sondaar en nou het ek nodig om weg te gaan kruip, weg van die grootste inspraak in jou lewe. Ek wil jou vra, as jy ergens iets fout doen, hardloop na die Here toe. Dis wat hy wil hê jy moet doen. Hardloop na hom toe en sê, Papa, ek het 'n fout gemaak en ek is jammer daaroor, maar wys my wie ek is. Gaan na iemand toe wat jy vertrou. Moenie net na die Here toe gaan en toelaat dat die duiwel dit regkry met jou om te sê, luister, ek kan net na die Here toe gaan en dis oukei. Dit het niks met niemand te doen nie, dit het net tussen my nie. Dis nie die waarheid nie, dis 'n leuen uit die put van die hel uit. Jakobus sê, luister, ons het nodig om aan mekaar ons sondes te bely. Nie dat ons sondaars is nie, maar dat ons sonde doen. Hoekom? Sodat jy gesond kan word. Hoekom? Sodat ander Christene in jou lewe kan inspreek en jou kan vertel wie jy is. En nie wie jy nie is soos die duiwel dit goed doen nie. God het jou klaar geseën met al die kapasiteit wat jy nodig het. Die sonde in ons lewens blokkeer dit. Dit blokkeer die feit, ouens, dat ek ewen vir 'n ander ou 'n woord kan gee, want ander ouens het gesien wat ek doen. En hulle sê nou vir my, jou woord dra nie krag nie. Dit keer. 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 10 sê hy, weet julle nie dat mense wat onreg doen, geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie. Hoor wat sê hy, en ons praat nie ouens hier van die ewige lewe nie. Die koninkryk waarvan hy hier praat, en daai kant. Net voordat julle dink ek praat net die kant. Die koninkryk waarvan hy hier praat, is nie eendag ek gaan in die hemel, ek gaan nie in die hemel kan ingaan nie. Sien waarvan hy praat nie. Die koninkryk van God het alreeds gekom. Christus gaan nie anders wees in die hemel as die dag as ek en jou instap en dan dink ons ewe skielik het hy gedaanteverandering ondergaan nie. Christus wat deur die Heilige Gees in ons lewens betrokke is presies dieselfde God wat onder op aarde betrokke is as in die hemel. En hy sê ons leef vanuit sy koninkryk uit en hy sê wanneer jy op 'n plek kom in jou lewe waar jy onreg doen, met ander woorde jy doen nie die regte goed nie, dan mis jy iets van die koninkryk van God. Want jou onreg keer dit. Moenie julleself mislei nie, geen onsedelikes of afgoddienaars. En ek wil vir jou sê, daar's baie afgode en ek wil nie met jou praat oor sonde nie. Ek wil met jou praat oor die amazing ding wat met jou kan gebeur wanneer jy die sonde los en verstaan jy die verantwoordelikheid om te sê, nee, dis wat God vir my lewe instoor het. Maar daar's baie afgod goed in ons lewens. Baie. Ek het al vir 5 maande rappie gelos. Dis snaaks, ek het gedink, snaaks? Ja, snaaks. Okay. Goed. Of egbrekers, of mense wat homoseksualiteit beoefen. Ek wil nie, as ek 'n film kyk, deesdae, dan is daar een of ander iemand wat skeef is. Wat die ding nie verstaan nie. Ek is jammer.
Ek kan nie meer nie, hulle maak dit asof dis hoe dit is. Ek kan niks daaroor sê nie, ek mag nie iets oor homoseksualisme sê nie. Weet jy wat? God het hulle lief, God het ons almal lief, dis die waarheid, maar jy mis die koninkryk. Ek sê nie jy gaan hel toe nie. Jy mis dit wat God vir jou op aarde gesit het, as jy jouself besig hou met snert. Ons moet ons monde oopmaak, kinders van die Here. Ons wil nie mense sleg sê nie, ek wil nie iemand wegjaag nie. Inteendeel, ons het mense wat in ons gemeente is. Ons het mense wat baie goed doen, wat verkeerd is en daar kan meer kom. Ons wil jy sê met mense met probleme. Die kerk is hier om te akkommodeer en te help en mense terug te kry in die verstaan van wat die koninkryk is. Diewe of geldgieriges of dronkaards of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. Ons kan nie as kinders van die Here met ons een voet staan en sê, jy weet wat? Ek like dit, dis lekker. Praat die ander dag met iemand, sê ek jy moet iets los. Hy sê hy wil nie, dis om hom lekker. Dis cool. Sal jy like as ek dit hier voordoen? Jy is kind van God. Dis vir jou lekker. Nee, maar dit los. Romeine 6:15, wat dan, net seker maak wat nie my volgende punt is nie. Ek is nou verdwaal. Maar gaan nou terugkom. Ja, dit is deel van ons storie op hierdie punt. Wat dan sal ons sonde doen, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. So met ander woorde is wat ek nou gesê het. Ons ervaar die genade van die Here, met ander woorde, die genade is daar, ek kan aangaan met my nonsens. As ek nonsens is dalk nie regte woord nie, maar hy sê nie, stellig nie, weet julle nie dat aan wie julle julleself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees? Julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. So as jy sonde doen, is jy diensknegt van die duiwel. Jy dien hom. Dis hoe hy jou op 'n plek kry om met skuld en skaamte en seer te leef. Dis hoe hy dit reg kry. En nou, ek sê nie hier vandag vir jou, as jy, almal van ons sondig ergens in ons lewens. Ergens. Maar ek weet ook, dis nie 'n sonde wat ons kan entertain en sê, weet jy wat? Glo my, ek het pak slaag gekry, omdat ek 'n sonde ge-entertain het. En ek het dit nie ge-expose en oopgemaak en gesê, hey, ek wil by die blessings van die Here uitkom, wat al klaar vir my uitgegiet is, maar ek stop dit en ek weet ek stop dit. En die Heilige Gees, soos jy sit, praat met jou oor dit en sê, jy het nodig om op te hou met daai spesifieke ding. Ek dink die tweede rede hoekom mense soms, net voordat ek gaan na die tweede punt toe, laaste ding is dat Jesus het ons nie weeskindertjies gemaak nie. Baie mense, baie Christene loop met 'n weeskind mentaliteit rond. Jesus het nie op kruis gesterf en nou sê hy, hier's my favorite en hier's my minder favorite nie. Ek weet nie of julle ook so werk in julle huis nie, maar ons het 2 kinders. Een is ons favorite en die ander een is ons minder favorite. Dis net 'n grap. Soms is die een ons favorite en die ander een, en soms is die ander een die favorite, en ek weet, dit is die waarheid. Maar soms is ek ook nie die favorite pa nie, en soms is ek die favorite pa, jy weet. Maar God het ons nie weeskinders gemaak nie. Ek hoef nie op 'n plek te kom en sê, dis al wat Jesus my gee, en ag, dankie, ek is so bly jy sien my raak, en God, weet jy wat, ek is so bly jy sien my maar net raak, en gee my so ietsie om, net so nou en dan ietsie, hallo, jy's nie 'n weeskind nie. Raak ontslaaf van jou weeskind mentaliteit. Ek het nou al soveel droog gemaak as jy my maar net. Die verlore seun was dit gewees. Toe hy alles gaan spend het, en hy het alles, het hy op die einde van die dag in die varkhok gesit en sê, weet jy wat, ek gaan terug huis toe gaan, en as ek maar net 'n slaaf in my pa se huis kan wees. En sy pa het hom alsbehalwe slaaf gemaak. Hy het hom geset op om te sê, luister, ons vier jou identiteit vandag, jy is my kind.
sien wanneer jy tot bekering kom, die woorde wat oor Jesus toe uit die doop uitgekom het. Die woorde wat hy spreek, wat hy sê van dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. God wat Jesus Christus affirm, wat Jesus Christus voor almal sê, maar hierdie is my geliefde kind in wie ek welbehaag het, is presies die woorde wat God oor jou lewe spreek. Eintlik maar elke dag as jy opstaan, as daai voeltjies fluit, moet jy hoor hoe God sê, jy's my geliefde kind in wie ek welbehaag het. Jy's nie my stiefkind nie. Jy's nie wees nie. Ek dink die tweede ding, soms wat ons kan beleef as goed nie reg gaan nie, is wanneer ons besluite neem buite die wil van die Here. Dis nie noodwendig net sondes nie. En baie kere of dit besluite is in jou besigheid of besluite is, ek kry iemand jammer en ek gee vir iemand 'n woord en dan is dit actually net ek het dit uit jammerdheid gedoen waar my hart reg is en jy weet beleef ek net kom nie lekker deur nie want dit is nie die regte ding om te doen nie want ek het 'n verkeerde besluit geneem. Baie kere in mense se besighede dan dink hulle as hierdie ding gaan werk en dan nooit met die Here gepraat daaroor nie en dan gaan hulle in 'n stuk besigheid in en dan krummel daai ding af of dit loop heeltemal skeef en dan is daar gevolge van 10 jaar op die einde van die dag in jou lewe. Ons doen so 'n finansiële kursus in die kerk waarvan 18 mense dit doen waaroor ek eintlik bietjie jammer is oor dit en ek raas nie met jou nie, maar ek dink dit is so goeie inligting. En daar's 18 mense in ons gemeente wat die kursus bywoon. Maar hy sê op 'n tyd, hy sê wanneer jy verkeerde besluite neem, so skuld. Dan sê it's easy to stumble into it, but you cannot stumble yourself out of it. Jy kan baie vinnig 'n verkeerde besluit neem, maar dit is nie altyd so maklik om uit daai besluit uit te kom nie. En dan beleef jy droogte en dan sê jy, "Hoekom doen jy dit? Hoekom het jy nie my beskerm nie?" Dan sê hy, "Maar hoekom het jy nie met my gepraat nie? Hoekom het jy my nie gevra nie?" Jy karring net aan en asof ek 'n God is moet dit hier agter jou kom skoonmaak. Ek het alles vir jou gedoen op die kruis. Kom praat eers met my en dan doen jy. Moenie net doen en dan ons weet hoe dit is met ons kinders. Hulle karring net aan in 'n rigting, dan moet ons gaan skoonmaak. Wat ons nie doen nie, nee. Ek stuur die ma. Maar ons doen dit, ons almal doen dit soms. Ons doen dit, ons is op 'n plek in ons lewens dan gaan ons sommer net in 'n rigting in en as dit nie uitwerk is ons kwaad vir die Here. Want jy nooit eens met hom gepraat nie. Jy nooit vir vriende gevra bid saam met ons as dit hierdie besluit om te neem, hoe voel julle in jou harte? Dan kom maar 'n woord van wysheid en 'n woord van insig, 'n woord van kennis. Iemand profeteer oor jou lewe iets en al daai tipe goed kom in lyn, dan weet jy wat hierdie. Hoe groter die besluit, hoe meer tyd vat jy om die besluit te maak. You cannot stumble yourself out of it. Dis wanneer ons verkeerde besluite neem en soms voel ons dan, die Pepe, hy wil nie loop nie. Efesiërs 5:15, pas dan op dat julle nie nou gesed wandel nie as onwyse nie, maar as wyse en koop die tyd uit omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan die wil van die Here. Die Here se wil is nie dat jy skuld sal hê in jou lewe nie. En ek praat nie nou van 'n huis of 'n kar wat baie min mense kan bekostig om dadelik te koop nie. Maar ek praat van al daai glinsteringe goedjies wat jy sien in jou oogies. Jou kind het nie nodig om die beste iPhone te hê nie. En jy weet, ek weet nie of ek petrol gaan hê vir die einde van die maand nie, maar my kind het 'n iPhone. Hy's bly. Geniet jy hom? Ja. 2 dae later breek die skerm. Hoekom? Hy gooi die ding rond. And what? You cannot stumble yourself out of that contract. Moenie, wees wys. Die Here sê, wees wys in die volgende seisoen oor hoe ons die Here raadpleeg oor wat ons in ons lewens doen. Sodat jy nie op 'n plek kom waar jy droogte beleef en voel iemand het 'n lid op jou lewe gesit nie. Weet jy wat? Jy het self al 'n lid opgesit, want God het nie 'n lid op jou gesit nie. Hy doen nie. Spreuke, die laaste punt wat ek wil noem en dan gaan ons afsluit is die gedagte van hoekom ek dink soms dat ons nie beleef wat ons moet beleef nie, is dat daar 'n seisoen is, dink ek, waar die Here vir ons wil vra, ek wil hê julle moet eers weer dink oor julle lewens. Jesus het baie mooi gedoen. Ek weet nie of jy oplet in die Nuwe Testament as jy hom lees,
Dan het Jesus uitgegaan en hy het bedien en hy het mense gesond gemaak en hy het die woord verkondig en hy het 'n klomp goed gedoen en dan ewe skielik wat doen hy? Hy onttrek. Hy gaan een kant en hy begin met Vader praat. En ek dink baie keer dan gaan ons net aan, maar ons het nooit 'n plek waar ons onttrek om te sê ek het nodig om te sit en te dink. Die Bybel sê go and renew your mind daily according to the word of God. Daar's 'n terugtrek oomblik waar ek voel dat daar 'n seisoen is wat die Here ons soms terugtrek en sê, "Wow, stop die bus. Stop hierdie perd, trek die rein terug, stop hom, breek hom." En sê, "Haal net gou 'n bietjie asem." En soms voel ek, my persoonlike lewe, waar ek voel die Here trek my so klein bietjie terug en sê, "Daar's nou 'n tyd om bietjie te reflekteer." Het kan nie die hele tyd net gee wees, ons kan nie. Dit is onmoontlik. As 'n tyd waar ons teruggetrek word en ek voel daar soms 'n season, soos die COVID season wat die Here eintlik die hele wêreld teruggetrek het en gesê het, luister, en ek sê nie die Here het dit gedoen nie, maar dit was 'n geleentheid wat ons kon gaan het en sê, weet jy, dit gebeur, kom ons gaan sit terug en ons gaan dink oor ons lewens oor wat is nodig en wat's nie nodig nie. Dit is 'n reflekteertyd waar ons gaan. En daar's 'n baie bekende stuk in die Bybel en jy ken hom baie goed. Hy sê alles het sy bepaalde uur en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te roei wat geplant is. 'n Tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om te bou. 'n Tyd om te ween en 'n tyd om te lag, 'n tyd om te weeklaag. Okay, ek het dit gelees, ek belowe 10 keer. En 'n tyd om van vreugde rond te spring. 'n Tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om klippe bymekaar te maak of om sandhope weg te ry. 'n Tyd om te omhels en 'n tyd om ver te wees van omhelsing af. It's net amazing wat hierdie ding sê. Dit sê 'n tyd om te soek en 'n tyd om verlore te laat gaan. 'n Tyd om te bewaar en 'n tyd om weg te gooi. 'n Tyd om te skeer en 'n tyd om aan mekaar te werk. 'n Tyd om te swyg en 'n tyd om te spreek. 'n Tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat. 'n Tyd vir 'n oorlog en 'n tyd van vrede. Daar's 'n tyd vir alles in hierdie lewe. En wanneer jy 'n verhouding het met die Here, dan sal jy agterkom die Here sê vir jou is nou tyd om terug te staan en rustig te wees. En net te probeer uitgee die hele tyd nie. Ek weet nie waar jy is vanoggend in jou lewe nie. En ek's nie hier om vir jou te sê, jou sondaar, is nie wat ek doen nie, want jy is nie een nie. Ek is wel hier vandag om vir jou te sê, die Here het vir ons soveel gegee, soveel geestelike kapasiteit, en as jy in jou lewe is, en jy beleef, nie 'n seisoen waar jy voel maar die Here wil uit jou, of jy beleef dit nooit nie, jy beleef 'n lid, dan is een van hierdie 3 goed betrokke in jou lewe. Maar die Heilige Gees is al een wat in jou hart werk. Al een. Ek kan die woord bedien, maar die Heilige Gees is besig om hier met jou te werk. Dankie, jy kan met jou vriende opkom. Dit is lekker om 2 aanbiddingsleiers te hê, nee. Ja, Carlos. Ek weet nie hoe lank ons 2 gaan hê nie, maar sê 2. Ek wil jou vra om maar net so 'n bietjie introspeksie te doen in jou eie lewe. Ek wil jou vra as daar goed in jou lewe is wat jy sê, maar ek moet dit nie doen nie. Dit steel van my. Dan wil ek vir jou vra om regtig oop te wees oor dit. Miskien nie nou nie, maar miskien maak 'n afspraak met een van ons. As jy in verhouding staan met iemand anders te erns wat regverdige is van die Here, dan maak 'n afspraak. Maar gaan sê, hierdie ding hoort nie in my lewe nie, want hy steel van my. Hy maak my skuldig voel, hy gee skaamte oor my lewe en hy maak my seer. En dit steel, dat ek nie die vloei kan beleef nie. Andersins vra ek jou om God te raadpleeg, met al jou besluite. Om nie net in 'n rigting in te gaan nie, maar raadpleeg die Here. En daarin, miskien is jy in 'n season waar die Here sê, dink bietjie oor jou lewe.
Dink 'n bietjie. Dink bietjie wat God wil hê jy moet met jou gebeur. Dis hoekom jy 'n tipe van 'n droogte beleef. Dis nie nou die seisoen om te gee nie. Dis die seisoen om van God te ontvang en seker te maak ek bely myself. Come on,